Dag jullie, ek is Niemar van Skalkwyk en ek wil graag met jullie vandaag praten over rule number one. Be lekker. Die mag ook een deel wees van een grappige seding, maar voor mij betekent dit meer. En ek sal vandaag uitbrei hoekom en hoe dit van toepassing op jullie als persoon of collega kan wees. Be lekker kan voor mij direct omgeskakeld worden dat mens moet positief wees en dit oordra naar die mensen rondom jou. Of dit nou in een vriendschap sal wees of professionele hoedanigheid. Zelf in die tye waar mens meer gereeld die sleg en die negatief raak sien. Ek, soos meeste mense, het al een pad gestap wat my in donker tye laat verdwaal het. Tye in my leven waar ek slegs die negatief kon sien en dat die son nooit weer so helder sal skyn nie. In die tye was daar vir my gesê, ek ly aan depressie. Die makkelijke antwoord, want dit kan met medikasie behandel word. Maar toch, as ek met die mense, en met die mense bedoel ek kenners van die menselijke siege, gaan praat het oor my depressie en wat aangaan, het dit altyd vir my geklink asof dit nie ek is nie. Ek is nie depressed nie, ek is net 'n bietjie down. Nou die tye van wat ek praat, was omstandighede buite my beheer, wat jou laat dink of jy alleen op hierdie aarde so ervaring as kruis dra. Maar hoe meer ek die omstandighede met mense gedeel het, het ek ervaar dat dit definitief nie alleen is nie. En dat mense wat ek as gelukkig en suksesvol sien, baie erger tye ervaar het as ek. En die vraag het ontstaan, hoe is hulle so wel af as hulle 'n harder pad as ek gestap het? En soos my pad aangestap het, het ek besef, dit is om rede die persone fokus op die positief. Grappe maak in plaas van kla. Dinge doen wat hulle aangelê voor is, in plaas van slegs fokus op wat hulle meer sukkel. Die negatief te diep prioritiseer. Ek het toe die bogenoemde denkwyse begin toepas in my lewe. Wel, laat ek eerder sê, in meeste van my probleme het ek begin die positiewe uitsoek. Die was verseker 'n leerskool gewees en 'n uitdagende kopskuif. Tot vandag is dit 'n daaglikse oefening wat ek moet doelgerig nastreef. Maar die oomblik toe ek my probleme in geheel begin meet het en die positiewe gebeure begin uitsoek, het die algehele situasie en prentjie begin draai. Na een waar ek beter af was. Nie net het dit met my begin beter gaan nie, maar ook met die persone om my. Ek het toe meer navorsing begin doen en veral na die secret beginsel begin kyk. Nou vir die wat nie die boek of die film se prinsip ken nie, kortliks opgesom is dit wat jy uitstraal, trek jy aan. Die het vir my sin gemaak. Maar na meer ondersoek het dit nie totaal toepaslik vir my gewerk nie. My fokus het toe meer begin skuif na positiwiteit self. Grappe maak wanneer mense om my down was. Altyd ten minste een positiewe scenario uit te soek in my situasie of in ander persone wat vir my raad vra. Ek het gekies om die positiewe uit te soek en op dit te fokus. En het dit gewerk. Dr. Habib Sadeki het tot min of meer dieselfde konklusie gekom as ek. Na gebeure in sy lewe het hy gaan ondersoek instel oor hoe positiewe denkwyse 'n persoon se lewe op 'n gesonde manier kan beïnvloed. En natuurlik hoe die negatiewe mens kan afbreek. Hy het onder andere meer navorsing gaan doen oor Wilfred Bion, 'n psigoanalis in die middel van die 1900s wat teorie geskryf het oor hierdie onderwerp. Onder andere hoe 'n groep mense om jou 'n negatiewe of positiewe uitwerking op jouself en jou liggaam kan hê. Nou dit klink amper vanselfsprekend. Verder het sy teorie ook afgekom oor hoe emosie 'n groot effek op jou liggaam kan hê. Emosie wat as 'n siklus werk. 'n Positiewe emosie wat lei tot 'n aksie, die aksie lei tot 'n verdere positiewe emosie wat op die einde lei tot verbeterde ervaring ensovoorts. Alison Ledgerwood het ook verder navorsing gaan doen oor hoe 'n persoon boodskappe en inligting prosesseer as dit positief of negatief oorgedra word. Die resultate van die navorsing wys dat mense meer geneig is om die negatiewe te onthou en positiewe te vergeet. Maar daar was wel een belangrike resultaat. 'N Scenario was geskep waar 600 mense se lewens in gedrang was. Twee groepe was gevra om basiese berekeninge te doen. Een groep was gevra as 100 mense gered word, positief, hoeveel mense uit die 600 gaan hulle lewens verloor? Negatief. Die tweede groep was gevra as 100 mense hulle lewens verloor, negatief, hoeveel mense word gered? Positief. In elke geval is die berekening 600 minus 100, wat gelyk aan 500 is. Die eksperiment se berekeninge was gemeet in tyd.
En die groep wat eerste die positieve gedeelte gekry het, kon die berekeninge op gemiddeld 4 sekondes vinniger gedoen het as die groep wat die negatieve eerste gekry het. Die beeld vir ons uit dat positiviteit in en rondom ons situasies kan verbeter. Of dat self om net die positieve kopskuif kan maak, ons hantering van omstandighede kan verbeter. Dit is immers wel moeilik om die blinkkant altyd raak te sien. Want navorsing bewys ook dat mense meer gereeld op die negatieve fokus. Mense is ook geneig om die negatieve emosies meer te versprei, want ons word vertel om die sleg uit te kry. Die lei dus weer na 'n kringloop van negatieve emosie rondom jou. Dus moet die kopskuif gemaak word om met 'n positieve uitkyk te kommunikeer en leef. Want dit word beter opgeneem en kan tot op die lang termyn goeie resultate bring. Verdere navorsing dui ook aan dat die basiese verandering in 'n denkpatroon geheel positief invloed op 'n persoon kan hê. Hoe doen ons die? 1. Mediteer. Neem 5 tot 10 minute van jou dag om te dink en te fokus op die positiewe en goeie gebeure. Die kan persoonlik wees of in die omgewing daar buite. Gaan soek die goeie nuus. Praat en deel meer goeie nuus of gebeure. Deel goeie nuus en stories met jou kollegas en jou naastes. En moet nie toelaat dat dit negatief gedraai word nie. Nommer 2, lys goeie gebeure. 'N Studie van studente het gewys dat as jy goeie gebeure daagliks of weekliks neerskryf en lys, dit op die lang termyn lei na beter liggaamstoestand en resultate. 3. Maak tyd vir die lekker. Ons is geneig om alles te beplan en te skeduleer. Maar wie skeduleer tyd vir ontspan en iets lekkers te gaan doen? Maak tyd. Jy sal die verskil in jou dag tot dag opmerk en die mense om jou. So in die tyd wat jy down, kwaad of gatvol is, onthou, be lekker. Die res sal volg.